Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 478 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En onthou, by die einde van hierdie episode, ek sal die telefoonnommer gee vir die free kopie van die Koran. Né? Ons is nou besig met die hoofstuk nommer 47, die profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, en inshallah ons kan die einde van hierdie hoofstuk vandag inshallah. Né? Laat ons start. Afdeling 4, 'n vermanning. Of dink hulle in wie se harte daar 'n siekte is, dat Allah nie hulle net openbaar sal maak nie. En as ons wou, kon ons hulle aan u toon, sodat u hulle aan hul merktekens kan ken. En u sal hulle sekerlik herken aan hulle manier van praat. En Allah ken julle dade. En ons sal julle sekerlik beproef, totdat ons diegene onder julle ken wat ywerig strewe en wat standvastig is, en ons sal die nuus aan julle openbaar maak. Voorwaar, hulle wat nie glo nie en mense van die weg van Allah aflei en wat die boodskapper teenstaan, nadat die leiding aan hulle duidelik gemaak is, kan Allah geen skade berokken nie, en hy sal hulle werke vrugteloos maak. O julle gelowiges, gehoorsaam Allah en gehoorsaam die boodskapper, en moenie julle dade nutteloos laat word nie. Waarlik, hulle wat nie glo nie en wat mense van die weg van Allah aflei en dan as ongelowiges sterf, vir hulle sal Allah nie vergewe nie. En wees nie so lafhartig dat julle om vrede wil onderhandel nie, want julle sal die oorhand kry, en Allah is met julle, en hy sal julle dade nie te vergeefs laat wees nie. Die lewe van hierdie wêreld is slegs 'n spel en 'n ydelike vermaak, en as julle glo en godvreesend is, sal hy julle beloning vir julle gee, en hy vra julle nie julle skatte nie. As hy dit van julle sou vra en daarop aanbring, sal julle afgunstig word, en hy sal julle boosaardigheid openbaar maak. Want kyk, dit is vir julle dat gevra sal word om in die weg van Allah te bestee. Maar onder julle is daar ook die suiniges, en wie suinig is, is suinig ten koste van sy eie siel. En Allah is selfgenoegsaam, en julle is verleë. En as julle wegdraai, sal hy 'n ander volk in julle plek voorbring, wat nie soos julle sal wees nie. Alhamdulillah, ons is nou die einde van Surah 47, né? Ons begin nou met 479, hoofstuk nommer 48. Mense, asseblief mense, ons weet nie hoe lank ons lewe of ons doodgaan nie, asseblief, ons weet nie wanneer die finale uur is. Please get your copy of the Quran today, a free copy. They are also available in different languages. Contact the IDM, Durban 031 304 6883. Durban, IPCI 031 306 0026 or 27. Cape Town 021 MJC 021 684 4606, or Pretoria. And my copy, the one we are reading from, I got it from Jones, Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers, who got it for me, a free copy complimentary from Muhammad's Hardware, Shwani, Pretoria 012 374 6102. Mense, may all that is good for you come to you in great abundance, barakah, blessings and afia. Look after yourself. Alhamdulillah Rabbil Alameen.